Ek is gebore in Soetkraan. 1938 is ons nou gezet. En daar was dit 'n bietjie ongerieflik. Alles was gerieflik wat kos en daai dinge betref. Maar wat 'n bietjie ongerieflik was is ons moes hierna toe kom vir dokter toe. Winkels toe moes ons ook maar hierna toe kom. En ook vir kerk moes ons ook maar hierna toe kom vir of Langkloof toe. Kerk was eendag in Langkloof my pa lê. Nou, daar in skole was daar nie. Ons moes ook maar of na Langkloof toe of Nesna toe. Nou die rede hoekom ons hier uitgekom het, ek was 'n bootjie van 14 jaar. Toe sterf my pa. En toe moes daar nou mee, en toe moes ek nou maar die skool los. Want ek moes vir my ma werk om kos op die tafel te sit. Ek en my ander broer, maar hy is nou oorlede. Hy is William Grootboom. Nou, toe ek hierna toe my oudste broer Charles. Hy het toe hierna toe gekom en hy het hier vir ons plek gekry, ons het toe nou hierna toe gekom. Ons het hier werk gekry, ek het hier so eerste in die bos gewerk, hier so kontrak. Hier vir die saakmele. En na 7 maande, toe gaat ek uit, toe kom Ali, die wit man my, toe vat hy my na die dag toe. Toe gaat ek nou by die mele werk, toe het hy my nou daar. En die sê toe, die werk is nie vir my bedoel nie, maar hy wil my eerder hier hê. Nou, toe daarvan aan het ons hier die belde, wat hulle noem, skoonmaak rondom die plantasie. Die het hy ons laat met kapmes te kap, skoonmaak, belde kap soos hulle dit noem, om te verhoed vir vure wat kan kom. Daarom was van daai tyd dat ek aankom nie sulke brande soos nou, wat die wêreld plat brand nie, want daar was stopplekke. Die vuur het gebrand net tot daar waar jy skoongemaak het, brand in die vuur, daar is hy nou gestop. Nou, nog 'n ding wat ek wil noem, daar was nie eenlik vir ons die rake jongman. Nou daar, ons is maar meestal familie daar gewees. Toe het hulle iets gevind, nee, ons moet daarop ander jongmeisies op in belang stel. Toe het hulle ons nou hierna toe gebring, soos hulle sê, om disciples te maak. Die Bybel sê maar so, en maak disciples. Nou ja, goed. Toe het ons nou hierna toe gekom, maar hulle het dit nou nie vir ons gesê nie, maar ons het dit so iets gewerk. En na 21 jaar het ek toe die meisie gekry wat ek getrouwd mee. En ek het by haar 9 kinders gehad, waarvan haar nou nog 5 leef. De 4 dochters en 1 seun. Nou, soos ek nou vir u vroeger gesnoem het, die skole was 'n bietjie skaars daar. Ek kon nie leer soos ek sou woon nie. Maar wat ek het ek gekry en verder. Geestelik het ek toe nou maar aangeneem dat die Here het my voorsien, tot nou toe nog voorsien vir my, want dit is al iets weg wat ek gehad het, wat vir my iets beteken. Daarom kan ek vir iemand vandag sê, wat is dit om die Here aan jou kant te hê? Kan ek maar gaan? Nou, toe ek hier so ons was in die Langkloof, was ons, my pa en my ma was hulle in die Congregational Kerk. Hulle noem die Congregational, ons moes daar na Uniondale toe gaan. Daar was 'n groot kerk. Dit is 'n Langkloof. En toe ons nou hier kom, toe kry ons nou nie die hier so in die Nesna district. Toe kry ons nou net toe is nog uit die NG Kerk. Nou die NG Kerk het ek by aangeneem en maak as 'n Langkloof gedoop. Ek is aangeneem hierso, soos ek sê, en ek is getroud hier in hom, maar toe word hy nou later van tyd, toe word hy nou die VGK, waarvan hy nou nog die VGK, dink julle behoort kennis te neem van. Nou,
Ik was altijd op die kerk gediend als een kerkraad. Dat was hier zo onbij, dat ik zo bij 16 jaar had ik hier aangeschreven bij die kerk. Zoals ik nou vroeger genoemd heb, ik moest die Heer aannemen om mij een mens van mij een mens te maken. Wat ik vandaag nog was. En nu heb ik nou afgetreden van die kerk af. Wie is ouderdom? Dat is zeker een beperkte ouderdom. Ik zeg, de recht ga je net tot 65. Maar je nou niet omdat je onderhoud niet meer zo goed. Nou ja, maar ik is nog altijd dienstbaar. Ze zullen mij wel gebreken roepen. Omdat hij weet van mij, hij weet wat ik kan doen. En ik heb niet slechte krijns achter mijn naam. Nou, dit is waarom ik blij voel voor die leven. Een Soetkraal heeft ons van alles gehad. Beesten, varken, hoenders, landerij. Onze paar peren gehad, net die donkies. Die heeft ons alle daar gehad. Al dingen wat ik kan zeggen van Soetkraal, wat een beetje gevaarlijk was, was slangen. En die is daar nu nog. En dan ook bobbejanen. Dat kreeg je maar in die bergwereld. Daar kreeg je bobbejanen, wat zo groot is anders als die tafel. Je komt nog aan. Dan rol je aan mijn hoofd op, net zoveel man wat een baardje net op hem. Maar die wil die padje niet maken, jou bang. Nou, dat ons altijd die crackers bij ons gehad, die klappers wat ze noemen. En dan ons meisjes ook bij ons gehad, dan steken ze dat, dan gooien ze het in je liggen. Nou, ik denk dat ze geweer wat schiet dan. Geen op pad. Dan komt ons winkel toe, kom koop. Diezelfde zoals weer terug gaat. Ik was maar net weer redden. Nou, dit was die leven wat voor ons moest zeker hier geweest zijn, wat ik kon bij alles uitkomen, wat die kerk betreft. Zo, ik wil maar weer een beroep doen, ons land was niet zo door elkaar zoals nou niet. Want je kon in de tijd in die nacht ook lopen. Dat is niet niks wat je hoeft voor bang te wezen. Maar deze dagen kun je niet eens meer bij. Je kan zitten, later niet aan doen. Je is amper zo zot om gemoren. Je moet voor alles voorzichtig wezen. Dit is die goede wat ik hier kom. En wat ik vandaag niet spijt is. Dat ik die Heer aan mij kan denken. Dit is hier wat.